Die assosiasie van rooi vleis met kanker, spesifiek kolonkanker, is absoluut ongegrond. Byvoorbeeld, een van die gesondheidsinstansies het nou Lucky Charms, die pap, as gesonder beskryf as rooi vleis. Kan jy dit glo dat hulle hierdie stysel en suiker sintetiese verfynde gemors as gesonder op hulle webblad aantoon, gesonder as rooi vleis? Wat beteken dit? Volg die geld. Want die suikermaatskappye is verantwoordelik vir al hierdie studies wat sogenaamd toegewys word op die rooi vleis. So wat gebeur is, daar is studies daar buite, muis gemanipuleerde genetiese studies. Hulle is geneties gemanipuleer om kanker te kry. Dan word hulle rooi vleis gegee, dan kry hulle kanker en dan word daar nou 'n assosiasie gemaak en gesê rooi vleis gee kanker. Hoë insulienvlakke en hoë suikervlakke is die oorsaak vir hoë kankerrisiko's. Maar daaroor word nie gepraat nie. Wanneer 'n mens jou insulienvlakke afbring, dan raak dit 'n baie gesonder omgewing. Wanneer jy jou bloedsuikervlakke afbring, raak dit 'n baie gesonder omgewing. Sommige kankers het 'n 90% mortaliteitsrisiko met verhoogde insulienvlakke. Carnivore Keto Word Coaching. My nommer is in die bio. WhatsApp my.